Ons lees vandaag het tweede deel van Lukas 9. So ons gaan lees Lukas 9 van vers 37. Die volgende dag toen hulle die berg afkom, het een groot klomp mense Jesus tegemoet gegaan. Met eens kom na een man uit die skare, meneer, ek smeek u, kyk bietjie na my seun. Hy is my enigste kind. Een gees pak om onverwachts beet, dan gaan hy skielik in die skreeuw en kry stuiptrekkings en ook skuim om die mond. Die gees hou aan om hom te verniel en laat hom nie makkelijk weer los nie. Ek het die disciples gesmeek om die gees uit te drijf, maar hulle kon nie. Toe antwoord Jesus, ongelovige en ontaarde geslag, hoe lang moet ek nog by julle wees en julle verdra? Bring jou seun hier. Terwyl die seun nog aankom, gooi die bose gees om op die grond neer en laat hom ewige stuiptrekkings kry. Maar Jesus het die onrein gees skerp aangespreek, die kind gesond gemaak en hom aan sy pa teruggegee. Almal was versla oor die grootheid van God. Terwyl almal verbaas was oor dit wat Jesus gedoen het, sê hy vir sy disciples, wat julle betref, hou hierdie woorde goed in gedagte. Die seun van die mens gaan in die hande van die mense oorgelewer word. Maar hulle het hierdie uitspraak nie verstaan nie. Die betekenis daarvan was vir hulle bedek, sodat hulle dit kon begryp nie, maar hulle was te bang om Jesus daaroor uit te vra. Daar het 'n stryery onder hulle ontstaan oor wie van hulle die belangrikste is. Jesus het geweet met watter gedagtes hulle besig was, en hy trek 'n kindjie nader om langs hom te kom staan. Toe sê hy vir hulle, elkeen wat hierdie kindjie in my naam ontvang, ontvang my, en elkeen wat my ontvang, ontvang hom wat my gestuur het. Wie die minste onder julle almal is, hy is groot. Toe sê Johannes, Here, ons het iemand gesien wat in die naam bose geeste uitdryf, en ons het hom probeer keer omdat hy nie saam met ons u volg nie. Maar Jesus sê vir hom, moet hom nie keer nie, want wie nie teen julle is nie, is vir julle. Net 'n opmerking, dis baie interessant. Die disippels stry oor wie die belangrikste is. Maar hulle kan nie 'n bose gees uitdryf nie, en dan kry hulle iemand anderster wat het wel kan doen, en dan probeer hulle die werk van die Here deur hierdie ander persoon stop. Baie keer, selfs in die kerk, kan ons behoefte en ons trots om belangrik te wees, in die pad staan van die werk wat die Here deur ons wil doen. Toe die tyd nader kom dat Jesus in die hemel opgeneem sal word, het hy vastbeslote die reis na Jerusalem begin en boodskappers voor hom uitgestuur. Hulle het vertrek in 'n dorp van die Samaritane gekom om daar vir hom verblyf te reël. Maar die inwoners wou hom nie ontvang nie omdat hy na Jerusalem toe op pad was. Toe die twee disippels, Jakobus en Johannes, dit sien, sê hulle, Here, wil u hê ons moet vuur uit die hemel uit afroep om hulle te verteer? Maar hy het omgedraai en 'n skerpte gewys. Daarna het hulle die reis voortgesit na 'n ander dorp toe. Die rede hoekom die Samaritane nie vir Jesus wil verblyf gee nie, is omdat Jesus op pad is Jerusalem toe. Nou, ons weet dat die koninkryk van Israel het in twee geskeur na die tyd van Salomo. Daar was 'n noordelike koninkryk wat bekend gestaan het as Israel en hulle hoofstad was Samaria. En daar was 'n suidelike koninkryk wat bekend gestaan het as Juda en hulle hoofstad was Jerusalem. 'N Groot deel van die Samaritane het geglo dat jy in Samaria moet aanbid, nie in Jerusalem nie. En daarom is Jesus op pad as Jerusalem toe, verwerp hulle hom, omdat hulle die plek verwerp waar Jesus sy laaste offer vir ons gaan bring. Terwyl hulle op pad was, sê iemand vir hom, ek sal u volg waar u ook al gaan. Toe sê Jesus vir hom, jakkalse het gate en voëls het neste, maar die seun van die mens het nie eers 'n rusplek vir sy kop nie. Aan 'n ander een sê hy, volg my, maar hy antwoord, Here, laat my toe om eers terug te gaan, om my pa te begrawe. Toe sê Jesus vir hom, laat die dooies hulle eie dooies begrawe, maar verkondig jy die koninkryk van God. Nog een het gesê, Here, ek sal u volg, maar laat my toe om eers my familie by die huis te gaan groet. Toe sê Jesus, iemand wat die hand aan die ploeg slaan en aanhou omkyk na wat agter is, is nie geskik vir die koninkryk van God nie. Ek dink ons moet iets hoor van die radikaliteit van Jesus se oproep. Jesus wat vir ons sê dat ons toegewydheid aan hom behoort belangriker te wees as enige ander commitment wat ons gemaak het.
Die vermoede bestaan baie sterk dat hierdie man wat sê ek wil eerst my pa gaan begrawe, sy pa was waarschijnlijk nog nie dood nie. Hy het basis gesê, ek moet by my pla bly tot my pa oorlede is en dan moet ek hom gaan begrawe en dan sal ek hier kom volg. Maar Jesus sê, jy moet die keuse nou maak. Dit is vir ons allemaal belangrijk om in die middel van al ons bedrywighede keuse vir Jesus te maak en om die keuse radikaal te maak.